Hallo julle, ek is Milies, Soltex se eie plaashond. Ek gaan julle vandag saamvat op 'n dag in my lewe. Eerste ding in die oggend spring ek uit die kar. Dit is tyd om die dag aan te pak. Ek begin deur rondes te doen en elke personeellid te groet. Ek luister wat op die agenda is en natuurlik kry ek 'n vinnige balgooi in. Prioriteite, julle weet mos. Dan is dit die werkswinkel se beurt. Ek maak seker dat die manne hard aan die werk is en dat die gereedskap presies is waar dit moet wees. Alles lyk darm tip-top. Van daar af gaan ek na die studente toe. Ons Soltech man is altyd gemanierd. 'n Stywige handdruk en 'n paar woorde hoe dit met hulle studies gaan. En raai wat? Nog 'n kans vir balgooi. Volgende stop, die kraal. Ek sou vir rond, help om die area skoon te hou en sorg dat niks verlore bly lê nie. Daarna vat ek 'n draai by Spice vir 'n lekker happie. Oeh, dis my gunsteling deel van die dag. Na my ete stap ek met trots deur die Soltech kantore. In die plaasbestuurder se kantoor groet ek my pa. Dan lê ek voor die venster, hou alles op kampus dop en maak seker dinge verloop glad. Dit is hoe 'n dag in my lewe lyk. Vol energie, harde werk en natuurlik 'n bietjie pret. Tot volgende keer julle. Milies groet. Woef woef.